Moses was 'n veewagter toe God aan hom verskyn op die berg Horeb. 'N Stem met die brandende doringbos wat nie wou uitbrand, het sy aandag getrek. Toe die Here sien dat hy nader kom, roep hy Moses uit die doringbos. God sê, moenie nader kom, trek uit jou stoel, jy staar my. My liewe mens. Ja, Ben Loubser en jy en Francis en Jesus is by die Braambos en ek sit in 'n splinter nuwe ateljee en dit is verskriklik mooi en professioneel en ek voel amper soos 'n pro hier waar ek sit vanmôre. Baie welkom saam met ons. Ja, jy kan jou skoene uitskop. Hierdie tyd van die jaar is dit bietjie moeilik want dit is so koud. En ek sit op houtvloer. Maar ja, die grond waarop ek en jy is, is heilig. Fakkeldraer. Ek sal. Luister mooi na ek sal. Omkring die sal. Die fakkel dra. Wat beteken dit? Jesus by die Braambos. Kom ons begin weer by Exodus 3. Jesus by die Braambos. Moses pas... Jethro, Jethro is my een van die mooiste name in die Bybel. Ek weet nie hoekom nie. Ek is mal oor Jethro se skape op. Sy skoonpa en terwyl hy hierdie skape oppas, daar in die veld sien hy 'n bosbrand. Hy almal weet wat het daar gebeur. Hy loop nader in die bosbrand en die bosbrand, maar die bosbrand nie uit nie en as jy nou daar was waar Jethro gebly het en dan weet jy daar is nie baie bosse nie, so as 'n bos brand. Ek wonder hoe die bos aan die brand geraak as dit nie vir die Heilige Gees was nie. En hy gaan nader om ondersoek in te stel en daarop verskyn die engel van die Here aan hom in 'n vuurvlam in 'n doringbos. Ek wonder waar kom die braambos vandaan? Doringbos. En die bos doringbos brand, maar die doringbos word nie verteer nie. Nou gaan kyk hy
Skus tog gou gaan kyk hy en dan sê 'n stem, trek uit jou skoene. Die belangrikste ding wat ek wil sê vandag vir jou is Ben Loubser wil nie en kan nie preek nie. Al wat ek wil wees, ek wil die vuur van die Heilige Gees. Ons sing daai liedjie Jesus Hands Extended. Ek vanoggend voor ek hiernatoe ry, toe ek nog in die stort was, toe bid ek, ek sê Here, help my om vandag woorde te gebruik. Help my vandag deur die krag en die vuur van U Heilige Gees om goed te sê, om mense se lewens ingrypend te verander. From disaster to fakkeldraer. Van weg van God af, van nie weet wie Jesus Christus is nie, nie die Heilige Gees ken en verstaan nie, na iets asemrowend. Iets lewensverandering. Die Engels het so mooi uitdrukking, life changing. Ek wil woorde gebruik, ek wil nie vir jou preek nie, ek wil vir jou woorde gebruik wat die Heilige Gees op my hart lê om jou hele lewenswyse te verander. Dis die grootste begeerte in my lewe. As jy nou vir my sê, wat is jou grootste begeerte in die lewe? Dan vra ek, Heilige Gees, verander my stem, verander my stemtoon, verander my woordeskat, verander my gedagtes, dat alles in my sal sterf en die Heilige Gees nou by hierdie braambos sit. Maar wat beteken, ons is nie by 'n braambos nie? Weet jy wat? Ek wil hê, daar waar jy nou sit, miskien is dit jou telefoon, miskien is dit die TV, miskien is dit kruiskyk, miskien is dit WhatsApp, Facebook, op hierdie stadium is hierdie woord op al hierdie goed, YouTube. As jy nou daar sit, vra ek God se Gees, dat daardie instrument nou 'n braambos word. 'N brandende braambos waar jy die Gees van God kan hoor praat. Nie vir Ben Loubser nie. Nie na my idees luister nie, nie na my stem luister nie. Skoon tog, ek weet nie wat se kuggie het ek nou nie. Dat ek en jy God sal ervaar. Ek het gisteraand so op 'n Sondag aand 5:00 het ons so Zoom gesprek van 5:00 die middag tot so al 6, kwart voor 6. En ek het gisteraand weer iets gesê wat ek al 1000 keer oor gesê het, dat Jesus, kom ons begin by God die Vader, Seun Jesus Christus en die Heilige Gees is 'n werklikheid. Dis iets wat regtig bestaan, dis iets wat groter is as my gedagtes. As die woord van God sê, God leef, van die begin tot die, daar is nie einde, die Alfa en die Omega, God is vir altyd, hy bly dieselfde, dan glo ek dit, dan wil ek dit vir jou vertel, en sy seun Jesus Christus het vir jou gesterf, dan wil ek hê, jy moet besef, hy het gesterf, maar hy 3 dae later opgestaan, hy die dood oorwin, en hy se werklikheid, hy het genuine op die aarde geloop, hy het regtig opgevaar na God die Vader, waar hy sit aan sy regterhand, van waar hy regtig sal kom, om te oordeel, die lewende en die dode. Hy het regtig, God se Heilige Gees, hy het God gevra om sy Heilige Gees, op die aarde uit te stort, te laat reën. En die Heilige Gees leef in ons, en onder ons, en om ons, en oor ons, en hy sê, ek is die skaduwee aan jou regterkant. Daai skaduwee is 'n voorstelling van hoe naby God se Gees regtig aan jou is. En as jy hom innooi, dan bly hy binne in jou. So ek wil nie hê jy moet dink jy sit hier voor
'n TV en jy luister na 'n preek nie. Ek wil hê jy moet hier sit. Hierdie embleem, hierdie bemarkingsafdeling van Jesus by die Brambles nou ontwerp en hy's te koop, maar ek is nie hier om bemarking te doen om goed te verkoop nie. Jy kan maar gaan kyk op die walls en op Facebook, wat kos hulle en waar is hulle en hoe kry jy hulle in die hande? Ek wil net vir jou wys, hier's 'n jong mens, man of vrou, wat hardloop met 'n fakkel in die vuur van die Heilige Gees. En hierdie fakkeldraer moet al hierdie mense aansteek. En hulle het ook hierdie, ek het dit al vir jou gewys. Jesus by die Brambos met die fakkeldraers. En ook hierdie mooi hoedjie wat hier langs my staan. En ek wil vandag vir jou vra, wanneer gaan ek en jy begin fakkeldraers word? Ek het vandag vanoggend iets moois gelees op Facebook en ek wonder of ek dit nou blits vinnig gaan kry. Jy weet mos as jy iets soek, dis is iets blits vinnig soek, dan sal jy dit mos nou nie kry nie. Wie is dit dit roppiet? Nee, nou sal ek wag, ek sal dit hier kry. En dit het so mooi ingepas. Dani Grobler het dit geplaas, pastoor dink ek. Nou gaan ek dit nie vinnig genoeg kry nie en ek wil dit nie nou soek nie. Maar ek en jy moet fakkeldraers word. Ek en jy moet regtig die woord van God, die woord sê, en die woord het lewend geword en onder ons kom woon. Toe is die woord gekruisig, gestorwe, begrawe, maar toe het hy opgestaan, en hy leef, hierdie woord leef. Daarom sê ek, jy moet hom nie lees nie, jy moet hom inasem. Skies toch, jy moet hom inasem, hy moet lewe binne in jou. Hy moet jou denke verander, hy moet jou manier van loop en praat verander. So die oomblik as jy jou telefoon vat of jou rekenaar aansit of jou TV aansit en jy sien Ben Loubser Jesus by die Brambos, dan trek jy jou skoene uit. Want dan weet jy, hierdie is nie 'n program nie. Baie ouens sê vir my, ek geniet jou program, en dan wil ek vir hom skree. Nee, dit moet nooit 'n program wees nie. Dit moet 'n brandende brambos wees. Ek is nie hier om vir jou te preek nie. Ek is nie hier om vir jou te sê, wat jy doen is sonde nie. Ek is nie hier om jou te oordeel nie. Al wat ek hiervoor is om vir jou te sê, die Gees van God staan by die deur en hy klop. En as jy oopmaak, gaan hy inkom en hy gaan met jou maaltyd hou. Ek is hier om vir jou te sê, daar's 'n fakkel van die Heilige Gees vuur van God, wat op jou wil reën, wat jou lewe wil verander. Ons sit met duisende probleme. Die wêreld is in 'n chaos, alles wat reg is, is verkeerd, en alles wat verkeerd is, is nou reg, en mense stroom agter die wêreld aan, en mense gee nie om wat dit kos nie, solank hy kan inwees by die wêreld, solank hy geliefd kan wees, sal hulle enigiets doen, en die uurglas loop leeg, en het die tyd geword, dat elke mens, gister, eergister, paar dae terug, ek kan nou nie onthou nie, ek het 'n niggie, Bessie Postimus, wat seker so 55 is, as ek reg kan onthou, en 'n moeilike pad geloop met kanker, en haar man het 'n hart om 'n klep vervanging gehad, die laaste jaar of so, en
Hulle gaan die oggend uit en hulle is daar by die vlooimark en hulle ry rustig huis toe. En op pad huis toe kry Bessie 'n morawiese groot hartaanval. Op hierdie stadium lê sy nog in die ICU in vereniging van Vanderbijlpark, ek is nou nie seker nie. In 'n oogwink, in 'n oomblik, verander Bessie se lewe ingrypend. Jou lewe kan binne die volgende 3 minute. Voor ek amen sê vandag, kan jou lewe dalk ingrypend verander. Is jy gereed? Is jy gereed om voor God te staan? Gister in die diens sê ek vir iemand, as ek vir jou so sê, jou dwaas, hey, jy wat na my kyk, jy's 'n dwaas, hoe gaan jy voel? Hoeveel WhatsApps gaan ek nou kry? Jy mag nie sê ek is 'n dwaas nie, wie is jy om dit vir my te sê? Kan jy dink jy staan voor 'n lewende God en hy die sleutel van die lewe in hierdie hand en die sleutel van die dood, die hel in hierdie hand? En jy sê, ek was die hoofouderling, ek was die pastoor, ek was die dominee. Ek het al die geld in die kerk gooi, ek het die meeste koeksisters gebak. En hy vat die swart sleutel en hy sê, jou dwaas, gaan weg, ek ken jou nie. My liewe mens, die woord van God sê, jy moet jou bekeer, jy moet jou laat doop, jy moet gehoorsaam wees aan die woord, jy moet gevul word met die Heilige Gees, jy moet heiligmaking nastreef. Maar dan sê Jesus vir sy disippels nog iets. Hy sê, gaan en maak disippels. Wat het ek nodig vandag om disippels te maak? Daai 5 punte wat ek nou vir jou opgenoem het, ek moet skoon wees, ek moet gewas wees, ek moet gehoorsaam wees, ek moet gevul wees en ek moet streef om goed te wees. Om die regte goed te doen. En as ek dit het, moet ek 'n fakkeldraer word. Dan moet ek hierdie gees wat ek ontvang het, vat. En dan moet ek sê, I want to be Jesus' hands extended. En vanmôre vra God se Heilige Gees vir my, eerste. Ben, jy's die hoof van Francis, 4 kinders en 7 kleinkinders. Kom ons begin net eers by jou huis. Mense doen nou die snaakste goed. Hulle skei, hulle hoereer, hulle slaap rond. Die woord sê in die laaste dae sal mense liefhebbers wees van genot. En ek sien dit met my eie oë, hoe die woord in vervulling kom. Ek gee nie om oor my waardes nie, ek gee nie om oor God nie, ek gee nie om oor die Bybel nie. Ek gee nie om nie, al waaroor ek omgee vanmôre is my vleeslike genot. En as ek weet, jy doen dit, en jy's verkeerd, sê die woord, ek moet jou waarsku. Ek moet vir jou sê, stop waarmee jy besig is. En, as jy gestop het, as jy nie, as ek sê stop en jy luister nie, laat ek het so stel, as ek sê stop en jy luister nie, dan is jou bloed, jou, as jy hel toe gaan, jou skuld. Maar as ek stil bly, as ek nie vir jou sê hoerery, ongebondenheid, twis, tweedrag, vyandskap, haat, skinder, hoogmoed, is sonde nie. As ek het nie vir jou sê nie, en jy doen dit en jy gaan hel toe, dan is jou bloed aan my hande. Het jy hoof van die huis? Nou, baie mans is useless en het weggehardloop en hulle vrouens kinders sonder kos en klere gelos, sulke klein babietjies, weggehardloop. En dan vra God vir jou, hy sê in sy woord, wat het jy gedoen met die vrou, ek sê, en die man, wat ek in jou hande geplaas het? Wat het jy met hulle gemaak?
Daai vier kinders, Ben, wat het jy met hulle gemaak? Daai sewe klein kinders, wat het jy met hulle gemaak? Vermore vra God vir my en jou. Het jy al 'n disipel gemaak in jou huis? Maar voor jy 'n disipel kan maak, is jy al 'n disipel? As jy 'n disipel is, prys die Here daarvoor. As jy nog nie 'n disipel is nie, gaan nou op jou knie. Here, vergewe my. Ek het 1 talent gekry. Hierdie ou het 5 gekry. Daai ou het 10 gekry. Ek het my 1 talent om 'n disipel te wees nog nie opgeneem nie. Al het jy 'n miljoen talente gekry, die belangrikste talent wat God vir my en jou gegee het, die eerste talent wat hy vir my en jou gegee het, ons om kind van God te wees. Het jy al jou talent om kind van God te wees uitgevoer? Of het jy hom begrawe? Ek sal hom uithaal uit die grond na die volgende bachelor's party. Ek sal hom uithaal uit die grond na die kersseisoen verby is. Ek sal hom uithaal uit die grond uit na my skelm verhouding met hierdie man of vrou verby is. Wat van as God jou kom haal voor jou verhouding verby is, voor jou hoerery verby is? My liewe mens, dit het tyd geword om jou talent uit die grond uit te haal. En as jy die talent gekry het en jy het hom gebruik en hy twee geword. Weet jy wat is die tweede talent wat jy gaan kry? Die tweede talent gaan, ek wil hê jy moet 'n fakkeldraer wees. Ek wil hê jy moet gaan vure aansteek. Begin somme by jou lewensmaat. En as julle twee, as jy dit reg kry, deur die krag en die vuur van God se Heilige Gees, in jou eie gaan jy dit nie reg kry nie. Die oomblik as julle twee is, dan word julle 4, dan word julle 8, dan word julle 16, dan word julle 32. En jy kan die som maak, 64, 128. Jy kan die som gaan maak. Maar het jy een talent begrawe? Eendag as ek oud is, ek het so 'n dingetjie gehad, hy's in my oorlede ma se Bybel. Ek het as kind wou baie graag gepreek het en ek het hierdie ding in my Bybeltjie gebeere vir eendag as ek groot is. Ek dink ek het al oor hom gepreek. Hy sê, wanneer gaan jy jou hart en lewe vir Jesus gee? As jy 'n kind is, is jy te klein. Dan kan jy nie. As jy 'n tiener is, is jy te slim. Dan wil jy nie. As jy 'n groot mens is, is jy te besig. Jy het nie tyd nie. En dan, as jy te oud is, is jy te moeg. En as jy nie meer lus nie. En dan kom die oordeel. En ek wil vandag vir jou vra. Nie Ben Loubser wil jou niks vra nie. Ben Loubser luister na dieselfde vraag as jy. Die Heilige Gees van my vra, Ben, is jy 'n fakkeldraer? Die naam van hierdie woord is, ek sal die fakkel dra. Ben Loubser sal hierdie fakkel dra solank as wat hy leef. Maar wat van jou? Ek het 'n fakkel vermore wat ek vir jou wil gee. Ek wil jou fakkel aansteek. Jesus by die Braambos fakkel wil ek vermore aansteek. Ek wil hom vir jou gee. Ek wil vir jou sê, hier is jou fakkel. Nee, ek gaan nie jou die hoed gee nie. Ek gaan jou die vuur van die Heilige Gees gee. Al wat jy moet doen, is sê, ja Here, gee dit vir my. Gee vir my vermore die vuur van die Heilige Gees. Dis al wat jy moet sê. Here, hier sit ons, staan ons, lê ons by 'n brandende braambos. Here, ons het elkeen 'n talent gekry. Elkeen het ten minste een talent om kind van God te wees. Here, duisende, miljoene mense in hierdie wêreld se talente is onder die grond begrawe, veilig. Hulle gaan niks oorkom nie. Daar waar mot en roes hulle gaan opvreet, maar dit besef ons nie. Here, ek wil vanmôre my talent uitgrou. Ek wil vanmôre my talent vat om kind van God te wees en ek wil 'n kind van God wees. Ek wil my sonde bely. Want die woord sê, U is getrou en regverdig om my sondes te vergewe. En my te was in die bloed en my gehoorsaam te maak aan die woord.
Here, ek wil doen wat Jesus gedoen het in die Jordaan. Toe hulle hom onder die water ingedruk het en hy opgestaan het. En net nadat hy uit die water uit opgestaan het, het die Heilige Gees in die vorm van 'n duif op sy skouer kom sit en eet uitgeroep uit die hemel uit. Dit is my seun en weke welbehaag het. Here, elkeen wat vermore sy talent vat en sy knie buig, elkeen sal Here die Heilige Gees ontvang. Nee, hy's nie verniet nie. Nee, hy's nie cheap nie. Nee, hy's nie vir die wêreld bedoel nie. Hy's net vir die uitverkore kinders van God wat die deur oopgemaak het en hom ingenooi het, wat gewas is in die bloed. Daarom moet ek my talent uithaal en was. Here, en dan wil ek 'n fakkeldraer wees. Ek wil hierdie fakkel, hierdie woord van God wil ek gaan verkondig, ek wil dit gaan vertel. And if necessary, use words. If necessary, use words. Here, en dan wil ek afsluit. Here, help my om die vuur aan te steek in elke gesprek waar ek kom. Nie deur te preek nie, Here, maar om te wees soos God wil hê ek moet wees. Om die gees van God, soos hierdie fakkel, te laat brand, hierdie lig uit te straal. Lig uit te straal, die lig van Jesus Christus, deur die krag van God se Heilige Gees. Ek bid dit in Jesus naam en ek eer U daarvoor. Amen. Dankie my liewe mens. As jy my telefoonnommer is hieronder, 0725771196 0725771196. Ek moet hom altyd eers in Engels sê, anders te draaitjie goed om. Stuur my 'n WhatsApp sê ek wil deel wees van Jesus by die Braambos muur, wall, waar ek al die woord op my WhatsApp gaan kry. Volgende week selfe tyd, selfe plek, ek en jy by die Braambos. Baie liefde, Ben en Francis Loubser.